Ek groet u met die hoop en bede dat dit met u baie goed gaan. Mag die Here gee dat ons ook in hierdie oordeenkings hy se een en genade sal ontvang. Kom ons bid saam. Dankie Here vir hierdie oomblik waarin ons in die middel van die week kan stil word vir U om u te aanbid, in u te loof en u te prys. vir al u goedheid en vir al u gawes wat u aan elkeen van ons skenk. Dankie Here dat ons afhanklik is van u, dat ons weet ons kyk in u oë vir al ons vir alles wat ons nodig het op hierdie aarde. Geeer dit aan ons Here nie net omdat ons u dan wil dien nie, maar omdat ons in dankbaarheid Ons vir u elke dag wil veroortmoedig. Gee vir ons 'n rustige oomblik hier rondom u woord en seën ons as ons soos saam is om Christus wil. Amen. Ek wil vandag met u goeie nuus deel. Want ons beleef dit mos so baie en so intens. En In ons tyd is goeie nuus, maskaars. Kyk maar na elke koerant, luister maar na elke nuusberig. Eintlik maar net slegte nuus. Druwverige nuus. Want daar is soveel hartseer op aarde. Soveel pyn, soveel elende. En daarom sê ek goeie nuus is eintlik maar skars. Jy weet, dan wonder mense, is dit nie die rede waarom so baie mense in ons tyd swartgallig is oor die kerk, maar ook oor ons mooi land se toekoms nie. Al ek kyk na die vraag, wat hou die toekoms vir ons in, vir ons kinders, vir ons kleinkinders? Want al wat ons hoor is slegte nuus. Elke dag. Hoe sal ons oorleef? De Wetenskap kompleet asof al hierdie slegte nuus die sin van die lewe uit mense wegneem. Alles word oorheers deur vertwyfeling en deur vrees en deur angs en weet die 'n suur wêreld leef ons 'n suur wêreld moet ons ons kinders grootmaak 'n suur wêreld moet ek en jy oorleef 'n suur wêreld moet ons kerp wees van ons Here maar weet jy en ek dink ons moet dit ook besef 'n suur wêreld het ek en jy as 'n godskind 'n heerlike roeping en taak want ons kinders van die Here, ons die gelowiges, ons het goeie nuus. Die wêreld het dit behoefte daaraan. Aan die goeie nuus wat ek en jy moet oordra. En dis net God se kinders wat goeie nuus in ons tyd kan bring. Te midde van al die slegte nuus, sê ek aan u in ons harte en in ons lewe met goeie nuus. Luister wat sê die profeet. Ek lees vir u Jesaja 52 vers 7 tot 10. Hoe wonderlik klink op die berge die voetstappe van hom wat die goeie boodskap bring. Die wat die een wat vrede aankondig, wat die goeie tyding bring, wat redding aankondig, wat verseë ons sê jou God as koning. Hoor, jou wagter roep hard. Hulle jubel almal saam want hulle sien dat die Here na Sion toe terugkom. Jubel en juig, pynhoope van Jerusalem, want die Here het vir sy volk uitkoms gebring. uit Jerusalem verlos. Die Here het sy heiligheid, sy mag geopenbaar voor die oë van alle nasies. Tot aan die uithoeke van die aarde sal hulle die redding sien wat ons God bewerk het. Leester 'n bietjie weer na vers 7. Hoe wonderlik klink op die berge die voetstappe van hom wat die goeie boodskap bring die goeie nuus hoor jy dit vandag nog elke dag Jesaja praat dan vers 7 van 'n goeie boodskap goeie nuus en die goeie nuus is vers 7 Gods koning. God regeer. In Jesus Christus lewe God ook in jou hart. Ibydontou jy, jy weet Israel keer hier in Jesaja 52 terug uit ballingskap. vir 70 jaar wag hulle al op goeie nuus. Maar al wat gebeur is die ballingskap in 'n vreemde wêreld. Al het gebeur, hulle voel God se strawwende hand. Die pyn in die hartseer van hulle bestaan het hulle gedagtes in hulle ore afgestomp gemaak. Daar's geen troos en geen hoop. 70 jaar sit hulle in ballingskap. Sonder Ja, sonder goeie nuus. En toe op 'n dag, toe hoor hulle dit. Die snel bewegende voetstappe van 'n naderende vreugdeboodskapper. Hulle hoor hier kom iemand met goeie nuus. En kyk mooi wat sê Jesaja. Hierdie een met goeie nuus sluip nie nader nie. Hy is nie huiwerig om by sy bestemming te kom nie. Nie hy hardloop oor die berge van Jerusalem. Hy is haastig om daar te kom. Hy kan nie wag om die boodskap uit te basui nie, want kyk, hy dra 'n goeie boodskap, goeie nuus. Hy dra 'n evangelie. En hy roep uit, "Ek het goeie nuus, word wakker, siel ons," sê en vers 1. "Ek het goeie nuus, 'n goeie boodskap, 'n goeie tyding. God is koning, hy leef, en hy regeer." Aan my liewe broer en suster, dit is die goeie nuus wat jy ook elke dag in die Bybel kan lees. Dit is die goeie nuus wat God se kinders in hierdie troostelose wêreld kan verkondig. Dis ons taak en dis ons opdrag as God se kinders om draers te wees, verkondigers van die goeie nuus Jesus lewe. Ja, sy evangelie moet verkondig word. Dis die goeie nuus want dit bring vreugde, sê hierdie sê Jesaja in mensharte. Dink maar aan die woorde van die engele in Lukas 4 Lukas 2 by die geboorte van Christus. Die engele jubel het uit ons bring aan julle 'n goeie tyding, 'n goeie stukkie nuus. Jesus is gebore. En met daardie goeie nuus kan ek en jy elke dag 'n draer wees van hier na die boodskap verkondiger van hierdie blêe evangelie dat ons vir die wêreld kan sê word wakker jy is losgekoop as jy glo in Jesus Christus jy is vry want God is koning want jy moe, moet oplet dit gaan nie hier net om mooi woorde nie dit gaan nie hier om 'n ideaal nie dit gaan nie hier maar net om 'n klakkalose voorneeme nie nie dit gaan hier om die daad om die evangelie te doen om die evangelie van ons Here te laat hoor jy weet in die wêreld van nuus en gronde en op die radio word gepraat van harde nuus en daarmee word bedoel iets wat nie waardig is Jy weet dan besef mense as jy hierdie van Jesaja 52 lees. Dit is die hardste nuus van alle tye. Die belangrikste, die pakkendste nuus wat nog ooit in die ore van mense weer klink het. Die lewe en die sterwe van Jesus Christus. Beternis kan geen mens ooit hoor nie want Jesaja 50:40 vers 2 Hierdie goeie nuus van Christus van Christus se verlossing hou in jou stryd is verby. Jou sonde is betaal. Die dood is nie die einde nie. Die goeie nuus jy sal lewe tot in ewigheid. Ja, op hierdie owerheid is goeie nuus makars maar by broer en suster vir jou en my as 'n kind van God is goeie nuus volop baie goeie nuus 'n hele Bybel vol en tyde van hartseer is die goeie nuus Christus sal jou troos in tye van droogte in die tyd van die pandemie en teë van ekonomiese druk, en teë van politieke onrustige, dit, teë van nood. Dan eer skei die kerk. En ek en jy as sy kind, 'n taak om goeie nuus aan hierdie mense te verkondig. Die verlossingsliefde van Jesus Christus ons Here. Daardie tintelende wete en vaste geloof God regeer. Gaan heen in u lewe, ook in hierdie week en verkondig hierdie goeie nuus waar die Here jou ook al wil gebruik in sy koninkryk. Dis wonderlik sê Jesaja om hierdie nuus oor te dra. En weet jy, om sulke goeie nuus te verkondig, dit vra nie net 'n Sondag per week nie. Dit vra nie net 'n maand of 'n jaar nie. Dit vra nie eers 'n leefdheid nie. Nee, dit vra ewigheid. Die lewe is te kort om hierdie heerlike nuus te kan uitdra. Daarom mag ek en jy nie weifel nie. Ons mag nie aarzel nie. Oorwerklik en doelgerig moet ons die goeie nuus deel met elkeen op ons lewenspad. En dan wil ek vir u sê my liefde broers en susters as dit in u persoonlike lewe dalk donker is, dood opwind, sigte, daar's goeie nuus. Jesus Christus is by jou. Hy lewe en hy regeer ook oor jou lewensstryd. Gestig goeie nuus wat ek vanmôre met u deel. Maak jou Bybel oop. Die Bybel is vol van goeie nuus. Amen. Kom ons bid saam. Here onsse God, ons dankie vir die goeie nuus van Jesus Christus. Ons dankie vir die blye boodskap van u woord. Ons dankie vir ons vir die opdrag wat u aan ons gegee het om met hierdie goeie nuus die wêreld in te gaan. Jy gee ons krag en genade om die goeie nuus van u evangelie te verkondig. Gegee dat ons nooit ons hoef te skaam vir u woord nie want dit bly 'n redding vir elkeen wat glo. Ons dink aan ons gebed vir môre. Vandag gaan hulle wat seer het, wat smag na u woord, dat die troos van u evangelie. Here, hoor u kinders se gebede. Gegee ons elkeen moed en krag om in ons lewens stryd te volhard tot die einde toe. Dit bid ons in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. Baie dankie dat u ingeluister het. Mooi dag en week vir u verder. Tot ziens.